Goeiedag en dankie dat jy ingeskakel is. Die gonswoord op die oomblik is belastingprotes. Nou om die rede gesels ek graag met Dr. Dirk Herman, hy is die bestuurshoof van Solidariteit. Ek wil weet, hoe lyk belastingprotes? Is dit wettig? En hoe kan ek en jy as die publiek deel vorm daarvan? Want genoeg is nou pragtig genoeg. Het jy geweet dat net oor die 3 miljoen mense sowat 95% van Suid-Afrika se belasting betaal? En nou wil die regering net nog van jou geld vat. Hoe precies lyk 'n belastingprotes en is dit wettig? Ons begin eers by die woorde dat ons is nie slawe van die regering nie, ons is burgers. Dit beteken dus dat ons is nie in diens nie. Nou indien jy by 'n posisie kom waar die regering wil hê dat jy moet eintlik die meerderheid van jou inkomste vir hulle gee, dan raak jy 'n slaaf van die regering. Veral ook as hulle dit plunder en vermors. En daarom kom ons op het punt dat jy begin weerstand bied as belastingbetaler om te sê, dis net eenvoudig nie aanvaarbaar nie. Ek as 'n burger, ek werk nie vir die regering nie, die regering werk vir my. Die oomblik as jy tot daardie besef kom, is daar eintlik 'n stuk vryheid in jou en dan raak jy kwaad. En ek dink gewone mense in Suid-Afrika is op daai punt waar hulle kwaad raak. Waar hulle sê ons word ongelooflik swaar belas, ons kry nie geld terug vir die rande wat ons gee vir die regering nie. Inteendeel, wat ons hoor van een verslag na die ander verslag, is dat het vermors word en tereg dat het geplunder word. En dan sê jy vir jouself, nee, ek raak nou moeg hiervoor. En dan begin een mens terugdruk. En as jy as belastingbetaler begin besef dat jy kan maar terugdruk, dan, soos ek gesê, is daar een stuk vryheid. Nou, internationaal is daar een klomp voorbeelde van gesonde en wettige belastingprotes. So kom ons begin eers daarmee. Waarvan ons hier praat is nie een stuk onwettigheid nie. Die probleem wat mens natuurlijk mee sit is dat belasting een hoogs gereguleerde omgeving is en daarom is het moeilik om protes te pleeg en binnen daardie omgeving, want ek vat bijvoorbeeld net eenvoudig, ek is een salaristrekker en my geldkies word maar net elke maand afgetrek en na die taksman gestuur. So daarom is dit nie so eenvoudig as jy praat van belastingprotes nie. So waarvan praat ons dan in breed terme as ons sê belastingprotes? Dit is 'n hele spectrum van dinge wat 'n mens kan doen en moet doen. Ja. Die eerste ding wat 'n mens doen is, jy moet eenvoudig die regsraamwerk tot jou beskikking gebruik om terug te druk. Dit is die eerste ding. Nou dit beteken dat jy kan begin litigeer teen absurde en irrasionele wetgewing. Nou twee sulke stukke irrationaliteit en absurditeit was in die eerste plek die groenskrif wat ons nou gesien het, wat die regering hier van 'n sentrale punt af probeer om pensioene te bestuur en jou te verplig om by te dra tot 'n pensioenfonds, 8-12% van jou salaris, wil hulle hê moet jy in 'n staatspensioenfonds stort. Nou dit is natuurlijk helemaal absurd, want ons weet hulle kan nie sentraal bestuur en hulle maak 'n gemors daarvan. En die tweede stuk wetgewing wat nou al reeds in 'n witskrifformaat is, is die nasionale gesondheidsversekering, waar hulle ons gesondheid wil sentraliseer en sentraal bestuur. Nou, Connie Mulder, hoof van ons navorsingsinstituut, het dit terecht baie mooi opgesom om te sê, ons het al beerdkrag, ons wil nie nou nog beerdpille ook hê, want hulle kan nie. So, dit beteken dus dat daardie twee type wetgewing is irrationeel. Kom ons kyk net die witskrif, dit gaan lei tot, dit is nou die NGV, tot een verdere tekort van ongeveer 14 miljard rand op ons gezondheidsbegroting. Ons is die enigste wat behoorlike kosteanalyses gedoen het, en daarom kan ons terecht sê, dit is totaal irrationeel. Kom ons kyk, gaan terug naar die groenskrif toe, behalwe natuurlijk die pensioen, wil hulle ook een basisse inkomste toelaag vir Suid-Afrika verseker, hulle droom van 7500 rand, dis natuurlijk totaal net 'n droom, dan wil hulle van ons vat, en dit vir hulle, vir mense wat nie werk nie gee, dit beteken dis, hulle wil het vir jou makkeliker maak om nie te werk nie, as om te werk. Hulle taak is om het makkelijk te maak om te werk, en dit lei dus tot, daar praat hulle van nog additionele belastingverhoging, maar nog 10%, dis nou nie die 8 tot 12 nie, en dis ook nou die NGV nie, sê dit saam, dan is het absurd. Excuse, ek vat nou 'n lang pad om by my eerste punt uit te kom, en die eerste punt is litigasie, om van die wetgewende raamwerk gebruik te maak, om terug te druk. En daarom sal ons hof toe gaan, want is irrationeel, dit is onwettig, om iets te doen wat Suid-Afrika nie kan bekostig nie, dit is nie grondwetlik nie. Die tweede manier hoe mens terugdruk, is om seker te maak, dat daar behoorlike ondersoeke is, daar waar het geplunder word. Nou, ons is bezig bijvoorbeeld in Denel,
is een goede voorbeeld waar ons onderzoeken afdoen oor die corrupte omgeving, ons is daar ook hoofd toe, daar lê ons beslag op bates, wat dan gebruik kan word om dan vir die gewone mense wat werk, weer salarisse te kry. So dit beteken, dit is waar jy binnen in een onderneming gaan, en jy doen onderzoeken en jy maak seker dat jy optreed. Dan daarmee saam, moet jy seker maak dan, dat plunderaars vervolg word. Nou dit bijvoorbeeld, ons is nou steeds bezig met een vervolgingsproces, ons is nou op een privaat vervolgingspad, saam met Afrivoerings en privaat vervolgingseenheid en Gerrie Nel, om iemand soos Brian Molefe te vervolg. Dit is alles deel van belastingprotes. Die derde methode is natuurlijk om eenvoudig internationale druk te begin plaas. Want Suid-Afrika is nie een gesloten economie nie, ons is een baie oop economie. So dit beteken dus, dat jy wil graag handel drijf internationaal. So ons is afhankelijk, want ons kyk Europa, een van ons grootste handelsgenoot, ons is afhankelijk van hulle. Die einde van September gaan een afvaardiging van Solidariteit Europa toe, twee thema's, ras, malheid, en dan ons gaan weer VN toe, enzovoort, die mense weer daarvan, en dan in die tweede plek gaan ons ook hierdie belastingplunderij en misbruik van die staat ook openbaar by 'n klomp internationale platforms. Die laaste methode is die moeilikere een, en dit is, wat maak ons dan om seker te maak dat belasting, dat jy so min as moontlik belasting betaal? En die rede daarvoor is nie onverskillig om het te sê nie, want die feit is dat ons geld wat jy gee word geplunder. Jy kry die indruk dat die regering eintlik teen ons as belastingbetalers regeer. En ek dink dit is nie 'n manier hoe ons dit hoef te vat nie. Weer eens, ons is burgers, ons is nie slawe nie. So dit beteken dus dat ons kan begin om ons spiere te bult op uit 'n belastingoogpunt. En daar is wonderlike metodes om dit te doen. Kom ek noem net so een of twee redes hoekom ons in so sterk posisie is as belastingbetalers. Onthou, 90% van 95% van alle belasting in Suid-Afrika word deur 3 miljoen mense betaal. Nee, 3 miljoen mense betaal amper alle belasting. Indien jy kyk na 1 miljoen mense, dan is daar 80% van die belasting wat betaal word deur 1 miljoen mense. Nou, binnen in solidariteit, en dan die groter solidariteit beweging, met nou Afrivoerum en die helpende hand en supers insluit, het ons so 550.000 lede. Nou, daar die 550.000 lede is allemaal belastingbetalers. Nou, ons maak een baie, baie groot percentage van die miljoen uit. En van die 3 miljoen mense uit. So dit beteken dus, ons is eintlik nogal in 'n sterk posisie om terug te druk. Ons lede, solidariteitslede, is gewone mense wat werk, hulle kry salaris, hulle betaal belasting, hulle kan terugdruk. So wat ons op die oomblik nou kyk, is na, hoe kan 'n mens belastingstrukturerings doen, om belasting so min as moontlik te betaal? Ons sê, dat ons sal kyk, dat hoe kan ons dit reg kry? Om 10% minder belasting te betaal. Op wettige methodes, daar is struktureringsmethodes om het te doen, ons praat van belasting vermijding, en ons gaan kyk dat ons kenners inkry om ons daarmee te help. Dan sit jy ongelooflike druk op die regering. Ons is regtig nie net in diens van die regering se ideologie nie. Ons is nie net vee wat eenvoudig moet gaan en 'n staatsideologie gaan uitvoer, namelijk namens 'n staat wat hier wil sentraliseer en wil herverdeel en nie ekonomie wil skep nie om het vir mense makkeliker te maak om nie te werk nie, dan sê hulle, julle moet dit vir ons doen nie. Ja man, dis nie wat ons moet doen nie. So ons moet terugdruk. Die Solidariteit Navorsingsinstituut doen op die oomblik ongelooflike navorsing oor nommer 1, wat is ons belasting las? Om te kyk wat ons betaal en wat ons terugkry. Maar dan kyk hulle ook, nou wat is die vorme van belastingprotes wat 'n mens kan pleeg? Nou, ons het eers komende vrydag hoofraadsvergadering, in die ANC term sal het nou die NDC wees, en dan gaan hierdie baie omvattende motie voorgelei word, en uit die motie uit gaan ons dan sekere besluite neem, wat ons dan gaan uitvoer as solidariteit om terug te druk. Die belangrikste ding is, ons as belastingbetalers moet net eenvoudig kom in 'n kopspasie van terugdruk, ons is nie slawe nie, ons is burgers. Hoe sal jy die publiek aanraai om net deel van hierdie terugdruk te wees? Eerste plek is dat ons moet net eenvoudig kulturele selfvertroue kry.
Ons moet ophou om te dink dat ons word deur die staat beheer en ons het dus geen invloed meer nie. Mm. Ons moet begin besef dat ons as gemeenskap het krag. En as jy dit begin besef, dan begin jy agterkom dat gemeenskap krag is dit wel sterker as staatsmag. Ja. En dit is wat ons net eenvoudig moet begin doen. En as jy dit begin doen, dan is daar ook een stuk vryheid in om te dink dat ek kan terugdruk. En ons kan terugdruk. Volgens Connie Mulder, hoof van die Solidariteit Navorsingsinstituut, spandeer die regering reeds 15% meer geld as wat hulle fisies het om te spandeer. Connie, as mens kyk na die NGV, nou ons weet die proces is al gevorderd en ons weet dat die regering dit druk. Die Solidariteit Navorsingsinstituut het al ongelooflike navorsing gedoen oor die impak en wat het gaan kos. Wat is die harde feite? Ja, ons het, is correct, ons het so 2 jaar terug begin met iets wat mense verwag die regering mee begin, wanneer jy wetgeving voorstel soos hierdie, en dit is een kosteberaming, net eenvoudige, kan ons het bekostig, ja of nee? Ja. En ons bevindings daar was dat op geen manier nie, in 2019 selfs, kon Suid-Afrika dit nie bekostig nie, ons was nie in een plek waar die fiskus dit kon dra nie. Nou in 2021 is ons financieel aansienlik slechter af na COVID, maar om een van de vreemde rede word daar steeds op aangedring dat ons dit moet kan bekostig. Nou dit, ons projecties, en dit is optimistisch, dit sê dat alles perfect uitwerk, dat daar geen te veel vet ingebouw is nie, dat daar nie korruptie is nie, al die goeders werk op so 112.000 miljoen rand of 112 miljard rand. Nou dit is meer as die hele begroting van die politie, so wat hulle voorstel hier is, ons moet een volledige politiedienst extra bysit vir die NGV. Nou, dus die een vlak op praktische punt is dit net, dis net nie moontlik nie, en dis wanneer jy begin praat van belastingverhogings van 20% enzovoorts. Nou, wanneer jy in die wereld begin beweeg, waar jou begrotingstekort is nou 14.7%, so dit beteken, die regering spandeer letterlik 15% meer geld as wat hulle het. So verbeel jou nou maar, jy by jou huishouding doen dit jaar op jaar. Jy kry R100 salaris en elke maand spandeer jy R115 op alles. En dit doen jy vir 20 jaar. Dan, uiteindelik gaan jy net in die moeilikheid wees. En jy, as jou salaris nie meer word nie, of as die inkomste nie meer word nie, dan moet jy begin sny. Maar ons regering se antwoord is om te gaan, eerder as wat ons net R115 spandeer, ons gaan eerder R150 spandeer elke jaar. En dan kyk of kan ons nie ons salaris lig na die tyd nie, alhoewel ons weet, daar is nie meer ruimte nie, daar is niks meer ruimte nie in die belastingkant vir hulle om in te beweeg nie. Hierdie situasie is maligheid. Dit beteken jy het hierdie verskriklike klein minderheid wat die hele land dra en wat niks sal verkry nie, wat absoluut niks sal verkry nie, met die regering wat vastbeslote is om nie die situasie aan te spreek nie. Dit sien ons nou met die sekuriteitsfonds. Dit is die regering se antwoord op langtermyn werkloosheid. Nou, vraag jouself af, hoe is dit moontlik dat jy een ekonomiese probleem kan hê? Jy het langtermyn strukturele werkloosheid, 30, ons is nou op amper 42%, as jy volwassen is op jou werk soek het inreken. En jou oplossing is nie om te sê, joeg, ons doen iets verkeerd ekonomies nie. Jou oplossing is, weet jy, ons kom achter, dit is vir jou regtig moeilik om te werk. So ons gaan het vir jou aansienlik makkeliker maak om werkloos te wees. Nou, dit is net wallig, dit is een absurde plek om te wees. En as jy dan praat, soms so vinnig van ons lig inkomstebelasting met 10 presentasiepunte. Dit is wensdenkerij, dit sê die onderste kerf gaan dan van 18% belasting naar 28% toeskielik, soos dit. Saam met dit, ons gaan tussen 8 en 12% van jou salarisrekening vat, maar van die hele maatskapie is in die som. So die UIF, wat jy tans het, waar kom het nog ene by vir hierdie, en is 12% van jou verdienste, voordat enig iets anders gebeur. Nou, dis die punt waarop ek denk mense met rede gaan, jylle verdien hierdie geld nie. Soos jy vergens dit is, jylle, ons is klaar met jylle betaal, en ons het eindelijk, die probleem hier is, ons stem nie vir jylle nie, en die meerderheid is die ongelukkige waarheid. Is die ANC ontvang nie die stemme van hierdie 3 miljoen middelklas mense oorweldigend nie, maar jylle spandeer ons geld, en dis daar waar daar een breekpunt moet kom, wat mense moet gaan, maar ek gaan nie dat jy my belastinggeld spandeer, sonder dat ek enige inspraak het op waarop, of wat jylle doen nie.